Guys with the greatest guests, entertainment at its best. Grab your coffee, grab your crisps. It's the YT and Chris Show, SA Bros. Yeah. Yes, good evening en goeienaand aan almal. Welkom by nog 'n episode van SA Bros. Aan my regterkant, my linkerkant, wat ook al sit Chris. Wat sê Pel? Lekker en jy, dude. Lekker. Hoe was jou dag? My dag. Ek het 'n awesome dag gehad. Behalwe kos maak. Kos maak, hoorie, 80% van my dag is kos maak, maar ek het vir myself gesê ek gaan nie vanaand praat oor kos. Vir ons met ons favourite Suid-Afrikaanse dame praat, Gigi Neo. Ek kan nie wag vir dit nie. Dit gaan moeë so cool wees. Ek is baie fortunate. Ek het groot geword saam met wat sê die exotic girl. So dis 'n bonus in my lewe gewees. Ek weet hy Sean Wright kan nie meer wag nie. Hierdie bra. Hy het dit gedrop gisteraand. Ons het hom ewen gisteraand gebel. Ons kan vir julle ouens wys toe ons hom gebel het. Toe ons vir hom sê ons gaan vir Gigi opkry ou. So hy was baie happy. Dis moeë so cool. Absolutely man. Ja nee, shit vir dit rustig ou. Ek het try ander ways uit figure om bucks te maak met al hierdie kak wat aangaan. Is nou te risky om vir my om sop en kak te meer mission, want anders kan ek hier uitkom. Awe, Chris Swanepoel. En ek weet Nikki kyk ook nou, so sy sal ook nou seker gou hallo sê. Hey Nikki. Sê die manne, want hulle kan check wat ook aangaan hè. Ja, exactly. Hulle gesels lekker met mekaar, so dis cool, dis cool. So ons gaan 'n bietjie met julle aanspraak terwyl ons wag vir Gigi. En ag man, net 'n bietjie kak praat oor die goeie ou dae toe ons nog actually na clubs toe kon gaan en sonder die sleaze 'n bietjie getease kon word. You know what I mean? Ja. Nou net om vir julle 'n update te gee. Sy's waar sy in die Kaap bly is daar moers se wille donderstorm aan die gang op die oomblik. So hulle sukkel maar met die internet en so aan, maar ons het nou getoets en hy het mooi geloop. So ons hou duim vas dat ons kan show vanaand. Ja man, sy gaan ons beslis join. Bietjie background. Ek wil nie background praat nie, anders te gee ek al my material uit vir vanaand man. Let's exactly. To keep show kom. Ek het 'n vraag. Yes. Miskien kan Nikki my help of enige van ons tech slim mense. Ons is besig om ons rekenaars heeltemal dark mode te doen. Nou ons doen baie goed daarmee. Nou as daar 13-jarige in die gehoor is, jy moenie wees nie so, maar as daar iemand is, wanneer ek het nou klaar my Google en Google Chrome op dark mode en al daai goed is, maar sodra jy iets search op Facebook, dan gaan hy terug na die white mode toe. So laat ek dit net gou vir hulle wys hierso. As iemand vir my kan help daarmee, jy sien. So as ek hiernatoe gaan, as ek terug gaan na die begin van my nee, ek gaan nou te ver vorentoe. Nee, maar weet jy hoekom doen hy dit? Weet jy hoekom gaan hy na white mode toe? Ja. Is want jy's nie op 'n certain page nie. Dis hoekom. Nee, maar ek wil hierdie soos en as ek sê brood, kom ons search brood. Ja. Daar's hy. Hierdie wil ek swart hê. Dit kan ons die woorde en alles ook in dark mode hê. Hoekom kan dit nie gedoen word nie? Want dit fok my oë op. Ek weet. My arme fucked up oogies. Ek glo jou man. Maar kyk hierso sê ek het daar aangetik. How to change my Google nee wag, dis Google search result page dark mode. To do this, just tap the more button in Google search. Open setting and head to the general section. Here you can change the theme between dark and light or system default. Nou, ek kry dit glad nie. So as daar enige iemand is wat daar buite is, ek sal verder daarna kyk sodra die show klaar is. Ja. Want die mense van die tech Nee, ek wil self my Facebook freaking donker kry en dis 'n nightmare. Nikki kan dit op haar sin doen, maar vir een of ander rede kan ek dit nie op myne doen nie. So dis maar deel van die perks, jy weet, van ons sal dit uitfigure. Jy weet ek is 'n bloody technicus en 'n IT ou, maar ek practice dit nie konstant nie. Ek is lank daar uit, so ek ken nie die nuwe tips en die tricks nie. So my pa het 'n graad in computer science and applied mathematics, maar dit is van 30 jaar gelede. So daai IT en vandag dat beteken niks. Ja, jy kry 12 jaar gaan, wys jy nou. Yes, is ons kom ek bel WhatsApp gou vir Gigi en sê, "Hey, kom ons doen dit."
kan Wel ons ek hoop julle ouens het 'n lekker dag gehad. Dit raak nou beslis 'n bietjie kouer in die aande. Dude, is amper tyd. Op die 21ste gaan ons vir 'n solar eclipse. Ons gaan 'n partial solar eclipse hê hier in Suid-Afrika. Ja. Die weirdste shit gebeur altyd op my birthday. Ou. Ja, dan is jy wat 41. Dan is ek 41, kan jy dit glo? Check die toppie. Shit, bro. Ja, Ek kruip al 52. Dit voel asof ek gister fucking hoërskool klaar gemaak het. Kan jy dit glo? Gistertyd. Dis tragic, ou. Ja, dit is weet jy hoe tragic is dit? Ja. 20-jariges noem ons oom al. 20-jariges. Ek weet. Ons is op daai stage van ons lewens. Ek's nou en ek kan nie eens 'n midlife crisis afford nie nou nie. Ek wens ek kan nou Ek like dit. Ek kan nie 'n nice Ferrari koop crisis of afford something. Fucking dit kan ek nie nou afford of enigiets nie. Hoorie, was dit met jou was dit ek en jy wat gister daai video gekyk? Dit was ek en jy. Van daai vet plompies wat Lamborghini so goed koop. Yes, en dan man. probeer hulle by die Lambos uitklim. Dit is so 'n fucking video gemaak of van nou. Hey, hier's Gigi. Sy is hier. Yes. Hallo Gigi. Hoe gaan dit? Lekker en self. jy. Baie goed, baie goed. Welkom Jy hier so lyk by sy brous. Ja, en jy lyk Hi, beautiful dankie. vanaand. Baie dankie, man. dankie. So, hoe lyk daai storm in die Kaap daar by jou? Het dit nou 'n bietjie gekalmeer? Nee, dit is nou nogal erg. Het van 4 uur vanoggend begin en die hele dag, maar dit nou raak dit erger. Sure. Dis storms in die Maar Kaap vir baie jou. lekker. Ja, Ek hou dis van die water. Kaap met die reën en die son, maak nie saak nie. Oh yeah. Nou sê vir ons Gigi, is jy nou permanent in die Kaap? Het jy nou daar gesettle en alles of gaan jy nog terug na Joburg toe kom as alles settle of het jy maar net daar gaan wegkruip? Nee, ek het net gekom vir lockdown en ons het 'n ander besigheid hier. So ons het die fynbos te stil by Jolly Rooster in Stanford. Okay. Ja. So ons is besig om ons alkohol te produseer. Maar ons kan dit nie eintlik verkoop nie. Ons kan dit verkoop, maar jy weet ons het 'n kraap te stil, so mense wil graag inloop en proe. Dit is baie moeilik in hierdie tye om 'n kraap te stil te hardloop. Enigiets waar jy 'n tasting room het, is baie moeilik. Nou en Maar wat in die case, specialize julle? Is dit gins Ons doen 'n liqueur witblits, ons doen mampoer, limoncello, grappa, gin, ons het 'n baie lekker gin range. Ja, so ek was besig hierso. Dit was lekker om tyd by die te stil te spandeer, jy weet. So ja. Ons was besig. Weet jy wat maak jou so amazing is? Ek dink jy het elke avenue wat na 'n man se hart toe gaan, het jy nou al gemaster. Honestly, van dop na dans na party en kuier en alles het jy Suid-Afrikaanse man se harte nou al gesteel. En dit gaan Ja, maar jy 'n baie bekende besigheidsman het eendag vir my gesê, Gigi, daar's net geld in 2 dinge. ja. Daar's geld in pussy en daar's geld in drank. Al is die reine ware En daai ek man doen al 2. Ja, sê. Dit is so waar, Yes, dit is man. so waar. En ons as mansmens sal nooit verander nie. Ons sal Nee. al die ander goedjies sê, maar daai 2 is baas. Ek is in Dis die alkohol. mees belangrikste. Ja. Exactly. So weet jy So wat is? Ja. ons het 'n heerlike witblits. Ons plain witblits het nou so goed gedoen want die ouens soek iets wat sterk is en wat onmiddellik werk. Ja. So ons was baie besig met die plain witblits. Wel, ons gaan jou support sodra ons nou weer kan drank koop want daar kyk die drankstores en stuffs nou oop, maar ek dink ek en Whitey ons gaan beslis 'n plan maak om 'n bietjie daar in die Kaap in te gaan. Een van die dae het ons 'n paar shows van daar af doen. Maar weet jy wat, apart van al die besigheid, want ons weet jy is 'n phenomenal besigheidsvrou. Absoluut. Ons sal nou terug gaan soontoe. Maar jy het ook so Survivor gewen. Jy het letterlik vir almal gewys, luister hier, hierdie chickie is actually gebou van staal en sy het 'n kop op haar skouers. So vertel ons 'n bietjie meer van dit. Ek het Survivor gewen. Die ding met Survivor is, dit is eintlik gewoonlik die mense wat die swakste is wat Survivor wen, ongelukkig dis maar dus. En die ouens wat sterk is word uitgevoud. Ja. En ek dink die enigste rede hoekom ek gewen het, want ek het net stil gebly, gesit in die hoek en almal het gedink ek was gaan vir Gigi laaste uitvout en toe op die einde het ek gehou tot op die einde. Maar dit was 'n goeie platform om te vertel oor die industrie en oor wat ons doen en oor die dansers. Ja. Ja.
Ek het gebruik, ek het ten volle gebruik. Ek het gesê dankie Mnet, dankie vir die advertensie, verniet advertensie, baie dankie daarvoor. Oh yeah, en boy het hulle ge-advertise hoor. En dit het seker baie gehelp met die Suid-Afrikaanse konservatiewe mindset wat nog steeds aan die gang is en so. Baie. Ek het soveel ou tannies gekry in die winkels wat my gesê het, Gigi, ek het gestem vir jou. Dit was regtig goed vir my. Dit was baie goed vir die industrie. Ja. En dit het mense 'n idee gegee dat die meisies daar buite en dat ek jou sê die meisies nou gaan deur 'n baie rowwe tyd. Oh yes. En maar hulle is girls van staal. Hulle praat met my. Ons het artikels nou gedoen vir die koerante. Ja, die meisies gaan deur 'n baie moeilike tyd. Ja, want hulle is in dieselfde field as kyk, ons is almal entertainers. Ek's 'n muso en hy run pubs en so. Ja. So ons is almal entertainers en ek is baie blessed want ek het ook saam met 'n paar dancer girls gebly toe ek jonger was. Want ek het partymal by oom Lolly se plekke gaan het ek ge-DJ nog in daai dae. So ek het saam ek het daar in Hatfield saam met 6 van sy girls gebly saam met 'n ander vriendin van my. Jy's 'n gelukkige ou. Ek is 'n baie gelukkige ou. Daar het ek ook daai was self 'n Survivor episode want ek het vir die eerste 2 weke het hulle gedink ek was gay. Ek het dit baie slim gespeel. Ja, ek was slim. Ons love gay man, ons is beste vriende. Exactly. En na die tweede week van topless koffie in die bed kry en so, toe ek sê, okay, weet jy wat, hulle moet nou weet dat hierdie shit kan nie aangaan Nou nie. kan jy nie meer. Ja, is nie gay nie. Nee, 'n gay ou gaan nie met 'n horing in die bed lê nie, you know what I mean. Maar miskien was hulle te moeg om te sien. Hulle het te lank gewerk. Oh yes, maar hoorie, ek moet eerlik wees, daai girls was my beste pelle. Ons het amazing aande saam gehad en hard geparty en dis my sissies gewees. Ek het baie mooi na hulle gekyk en ek was baie lief vir hulle. Ek het vandag 'n artikel gelees van Pieter Toerien in die Burger en ons is almal in dieselfde dinge, die teaters, al die artists almal. Ek weet ons doen erotiese teater. Al wat ons doen is erotiese teater. Daar's 'n verhoog, mense betaal om in te kom. Ons wil die ouens te hou. Dis goed deur idee. En baie meisies het vir my gesê, kom ons doen online dans. Dis nie dieselfde nie. By ons by die Lollipop Lounge gaan dit oor persoonlike kontak. Ons wil gesels met die meisies, hulle wil 'n touch dance hê, hulle wil die meisies sien, hulle wil die meisies ruik. Die meeste 80% van ons kliënte kom na 'n klub toe om te gesels met die meisies. Ja. En hierdie social distancing ding, ek dink social distancing op hierdie oomblik, ek verstaan 2 meter of 1,5 meter, maar ek dink dit gaan begin relax op 'n stadium, want mense besef ons moet aangaan met ons lewens. Ons kan nie, party mense gaan siek word, en ander mense gaan nie siek word nie, maar ons moet aangaan met ons lewens, want die ekonomie vat so 'n nak op die oomblik, jy weet. Ja. Man. Ja, ek het vroeër met jou vandag gepraat oor Standing Ovations Entertainment. Ek het daai deure nou laasweek Sondag toegemaak. Ek kan nie, wat ek kry, geen ondersteuning van die regering af nie en ek kan nie bly betaal en hier betaal nie. Toe pak ons alles op en is nou in 'n garage gebliksem al die rekenaars en goeder so. Ja, dis baie wat op die oomblik aan die gang is, baie hartseer, maar nie net vir entertainment nie. Die restaurante se storie in Suid-Afrika is 'n geweldige groot impak. Ons sal so gou as moontlik moet afgaan na 'n ander vlak toe, want ek het vandag ons het gepraat met party ouens van op die wynplase is. Die wynplase is afhanklik van soveel van die restaurante wat hulle wyn bestel. Yes. Die een ou het my gesê vandag by Birkenhead dat 20% van sy kliënte gaan aangaan met restaurante, die res gaan hy verloor. En hy gaan die geld moet afteken want die restaurante gaan net toemaak en hulle gaan nie vir hom kan betaal nie. Dis 'n verskriklike impak en in die Weskaap met toerisme, weet ek sit hier so in Gansbaai. Die haaibote lê almal stil. Die toerisme kom nie in nie. Soveel mense werk op die haaibote. Die dorp is afhanklik van toerisme. Hierdie dorp vat 'n verskriklike, nie ons dorp nie, maar al die dorpe wat afhanklik is van toerisme vat 'n verskriklike nak op die oomblik. En dis die hele ekonomie wat nou daaronder lê. Dit is so hartseer want weet jy wat sien 'n ou meer en meer. Gister het ons met 'n wrestler gepraat. En hy doen actually iets baie nice. Hy is besig om hy hardloop soos 'n soup kitchen en goed vir arme mense. En hy help actually serieus arme mense wat regtig nie kan eet. Nie die ouens wat hier so op die straat staan en bordjies vashou en fancy huise en goed het nie. Hy help mense wat regtig sukkel. En weet jy wat,
ek dink meer van ons kan daai voorbeeld volg op die oomblik om net meer mense te try help, want dit raak baie moeilik op buite. Daar's so baie mense wat nou alles verloor. Ja. It's sad, man. Ja, ek het probeer. Ons het die distil is ons oop van Maandag tot Donderdag. Ja. So ek het my staf teruggebring en ons doen takeaways. Ja. En dit is fantasties dat die gemeenskap die gemeenskap die restaurante wat probeer support en dat hulle daar is. Jy weet, ons het 'n baie nice write-up vandag gekry van iemand wat gesê het in die storm het ek peri hoender haal by julle. Baie dankie dat julle almal daar is. Jy weet, dit is amazing as ons mekaar kan net help in die tye. En dit is belangrik, jy weet. Ek dink En ek voel regtig vir alle eksotiese danseresse of mense wat so afhanklik was. Weet ons dansers die geld wat hulle maak is cash geld. Verstaan jy? So hulle is afhanklik van dit en hulle kinders en hulle hele lewe. Ek op die oomblik ek het dansers wat my gebel het en gesê Gigi, ek eet nou 2 minute noodles. Ek maak huis skoon, maar ek weet nie wat ek gaan doen nie. Waar gaan ons nou volgende? En ek kan nie vir hulle antwoorde gee nie. En ek wens so dat die regering vir ons kan antwoorde gee en sê luister, ons is op level 3. Level 2 gaan hierdie datum wees. Level 1 gaan op hierdie datum wees want ons kan nie by die huis sit nie. Die ekonomie van die land gaan dit nie kan dra nie. Ja. En sê vir my, het jy al ooit gedink aan om het te change, sorry Whitey, het jy al ooit gedink aan soos wat jy gesien het oor see, het die ouens letterlik drive-through freaking shows, maar soos wat jy gesê het, jy weet baie van julle industrie is baie oor jou sintuie, dis oor jou touch en jou reuk en jou al daai. Dit is 'n social ding, dis soos om teater toe te gaan. Ja. Jy sit en jy wil die akteurs sien op die verhoog, jy weet. Ja. Die ding is ek weet ouens het nou hierdie drive-through ding probeer, 'n klubber het nou probeer in PE. Ons sit nou in die middel van die winter in Johannesburg. Ja. Hoe gaan die meisies geld maak? Eerstens, die ouens kan nie die drank van die perseel afvat nie. Ons kan hom 'n bier in sy motor aflewer, maar hy mag nie die bier ooppak op die perseel nie. Hy mag dit nie drink nie. So hoe gaan sy geld maak? Ek kan by die deur 'n ingangsfooi vra en ek kan die ouetjie afry en dan gaan 'n girl op die paal sien. Op die paal sien dans, maar dis freezing koud. Sy gaan nie geld maak nie want daar's nie cubicles nie. Die ouetjie kan nie uit 'n karre klim nie. Hy kan nie drank drink nie. So weet ongelukkig gaan drank, rook en dans, 'n stripklub, alles hand in hand. Yes. Ja, dit is maar baie sad hoor, want ek is ook weer eens in daai selfde bootjie met die kroeg en so aan. Hulle sê vir my, ek het 'n deal met my landlords aan wat hulle sê, okay, jy hoef nie nou hier te betaal nie, maar as ek nou my kroeg gaan, my baie groot kroeg gaan oopmaak net om drank te verkoop, ek sal nooit die 80-90 000 rand 'n maand hier kan bekostig om toe drank te koop nie, want ons is ook 'n social plek. Chris speel daar, ek het komediante, ek het bands, ek het DJs en almal. So dit is afgryslik hierdie hele ding, maar Ja. Nee, ons is almal in dieselfde bootjie. Ons is almal in dieselfde bootjie. Die enigste manier om aan te gaan is moet hou en te hoop dat hierdie ouens tot hulle senses kom en kan net vir ons sê wat aangaan. Ja. Want op die oomblik beklei vandag sien ek hulle almal is in die hof oor die tabakwet. I mean regtig. Sê vir my, wanneer is level 2 en wanneer is level 1 dat ons net ons staat vir mekaar kan kry en dat ons net kan aangaan met ons lewens, jy weet. Exactly, man. Exactly. Maar hoorie, kom ons vat die Ekskuus. Ek het 'n besigheid wat nou al 15 jaar oud is. Ja. Ek het mense wat al vir my werk van dag 1 af. Ja. Daai personeel moet terugkom werk toe. My dansers het kinders om kos te gee, dat ons net aangaan met ons lewens, jy weet? Ja. En ongelukkig met ons regering wat eers kan tel en sulke goed nie, hoe die hel gaan hulle ons vir ons sê wanneer die flippin levels nou weer gaan drop, en soos jy sê met hierdie bekleierery oor die tabak, hulle blikse mekaar oor tabak en goed, maar hulle dink nie aan wat dit aan ons doen nie. Maar nou hoorie, ons show is ook baie oor waar ons ateliermense, wel nie ateliermense nie, ons digital audience vra graag met ons mense wil interact, en ek begin sommer hier met Sean. Hy sê, Gigi, was dit van om op die movie Puna as koning te gespeel het? Weet jy of jy het daar kan sien nie?
Ja, dit was baie fun. Dit was wonderlik. Ja, ek is mal oor Willie Esterhuizen. Hy is yes. regisseur gewees. Yes. En dit was baie pret. Wel, arme, as julle net weet, Robbie Wessels is 'n baie skaam ouetjie. Regtig, hy is baie skaam. En ons het die naaktonele gedoen met Robbie Wessels en Gerard Oudendal. Ja. En ek dink Faatjie was meer gemaklik vir die hele storie, maar arme Robbie, jy weet. Maar dit was baie fun. En Willie is net 'n great persoon om mee te werk. Hy's so pret. Exactly. Ja. Wel Maar dat die fliek agtervolg ons vir arm by my en Robbie en mense erken my altyd van Puna as koning af en ja, dis baie snaaks. Nou maar hoorie Gigi, waar het jy die eerste keer besluit, weet jy wat, ek wil in exotic dancing inkom of wanneer het jy besef, weet jy wat, ek gaan freaking baie baksmaakie uit. Hoe het jy in dit ingekom? Nee, weet jy wat, ek is net soos julle, ek het drama geswat. Ja. En toe klaar is met drama, het ek besef ek moet nou 'n loopbaan maak as 'n aktrise en ek was R180 daai jare betaal in 1992 en ek het terug gewerk. Ja. En toe sien ek 'n klein advertensie vir 'n cabaret danser en toe gaan ek en toe ek begin dans en dit was ongelooflik. Ek voel jou shows was geboek voor die tyd. Ek het geweet presies hoeveel geld ek maak en ek het meer en meer geld begin maak as 'n eksotiese danser en ek het besef as 'n aktrise hoekom wil jy aktrise wees as jy soveel geld kan verdien as 'n danser, jy weet? Yes. En ek het die shows gekombineer, my drama agtergrond gekombineer met ek love die verhoog en ek love om mense op die verhoog te vat. Oh yes. En dit is presies wat jy doen in stripping. Ons het soveel shows gedoen, club shows, pub shows, waar die ouetjies net wag dat Gigi sy maatjie op die verhoog vat. En en my groot ding was dat die ouens gebrandmerk het met my Gigi branding iron en dit was natuurlik die klimax van die show gewees. Maar ja, dit was baie pret jare, harde werk gewees. Ek het altyd gewerk, aan mekaar shows gedoen, aan mekaar op die pad gewees. Maar dit was baie rewarding en ek moes ook om nou 'n boek te skryf. Ek het die lockdown gebruik om my deadline is nou einde van hierdie maand. Ek het geskryf van Oktober maand af. Ja. So die boek se naam is Little Caps and G-Strings en hy kom nou uit Oktober en ek vertel alles van die shows en hoe Survivor en dit is so van 'n liefdesstories deur alles verweef en hoe dit is om die Lollipop Lounge te hardloop en die meisies wat vir my werk en die snaakse goedies wat ek al teëgekom het, snaakse kliënte. Weet jy wat het ek agtergekom is? Ek het actually, man, ek het soveel van jou kaartjies gehad. Ek dink dit was executive nog gewees. Ek het 'n collection van al die girls se kaartjies gehad want in daai dae het ek by baie bikersplekke gejol en obviously al die ander parties en goed het ek gesing en stuff voor en bachelors en stuff. En ek het altyd, daar was altyd, dis hoe ek jou die eerste keer ontmoet het ek altyd die dansers het ingekom en dan gee hulle kaartjies uit. Toe het ek 'n moerse collection gehad en ek was so 33 toe trou ek, toe sê my vrou vir my luister iets, jy moet ontslaa raak van daai shit. Nou raak jy ontslaa van daai kaartjies. Man, as ek daai stuff gehou het, daai sal nou collector's pieces gewees het, weet jy? Nee, ek het nog al daai kaartjies. Nee, ons het 'n besigheid gemaak om die foto's te verander en ja, net dit was wonderlike jare. Dit was great jare, maar ons gaan terug aan sien toe. Ons gaan terug aan sien. Ek dink die mense gaan so uitgehonger wees vir entertainment. So uitgehonger wees van om by die huis te sit en regulasies. Ek dink ons gaan 'n paar as ons net deur hierdie ding kan kom en dit soos Pieter Torin vandag gesê het in die burger, jy weet, as ons net aan die einde van hierdie gaan 'n donker tonnel wees. Ons gaan nou uitkom. Ja. En ek is seker ons moet net positief bly, jy weet. Alright, great stuff. Nou, Gigi, Adrian Bonafide, sorry as ek dit verkeerd sê. Ons het saam groot geword. Hallo Adrian. Okay, well, hy vra the ask Gigi who is the pastor, the pussy and the stripper. Oh yeah. Adrian is die pastor. Ja. Die pussy is die girls. Die pussy was eintlik 'n kat wat ons gered het hier in Franskraal. En die stripper is ek. Ek en Adrian het saam groot geword uit die Parel uit. Ja. Ja, ons het baie om vir julle te vertel. Daai klink soos 'n great naam vir 'n pub.
Die pastor, die pussy en die stripper. Yes. Oh wait, dit sal 'n moes My naam vir 'n pub, die beste naam vir 'n pub is die dronke donder. Myne is, dis nou snaaks dat jy dit noem, en ek gaan dit nog eendag doen, want ek het op 'n tyd 2 kroeg besit, maar ek gaan my volgende kroeg wat ek besit, die plek se naam gaan wees The Office. Sodat wanneer jou baas wanneer jou baas jou bel 2 uur op 'n Vrydagmiddag en jy het girls wat vir jou dans en jy drink 'n bier en jou baas vra, "Waar is jy?" Dan sê jy vir hom, "At the office." Dan lieg jy mos nie. Dan lieg jy mos nie vir hom nie. Daar was 'n baie bekende business lounge in Benoni met die naam The Office, hoor. Yes. Oh shit, okay. Jy is 100% reg, bliksem. Nou maar hoorie, En my naam vir 'n stripklub, my naam vir 'n stripklub in die Kaap, veral in hierdie omgewing, se naam sal wees The Passion Gap. Oh, I like it. Maar jy moet dit sê met 'n fluit hou. Sê vir my Gigi, want ek try vir wat jy sê, die majority van al die amazing mense in Suid-Afrika kom uit die Oosrand uit. Van waar af kom jy? Waar het jy groot geword? In die Parel. Jy's 'n Kaap girl. In die Parel. Nee, definitief die Taalmonument se vuise simbool het 'n uitwerking op my gehad. Ja. Awesome. Weet jy hoe lyk die Taalmonument? Ek weet hoe lyk die Taalmonument met Ja, nou as jy elke oggend wakker word en kyk na die Taalmonument, gaan jy nie normaal uitdra nie. Ek glo jou. Hierdie massive concrete film. Jene tog. Hier is ons een van ons regular luisteraar kykers. Hy sê, I used to be a stripper in my 20s. Nou, sy naam is Andre Kloete. Hy was 'n male stripper geweest. Gigi made me strip at Lollipop on my birthday. Must admit, one of my most embarrassing moments. Love you, babes. Weet jy of so iets kan onthou nie? Ek en Andre is groot Nee, ek het pelle. al baie oudse klere uitgetrek, hoor. Daar sy. Ek is seker, ek het al Ek gekyk. onthou gewoonlik meer die boude as enigiets anders, want ek het gewoonlik hulle boude geslaan en gebrandmerk. Hoorie, ek wonder hoeveel ouens loop daar rond wat Gigi brandes hou. Baie. Ek kan net imagine dis op jou troudag is nou. Exactly. Baie Op sy bachelor parties. moet hy op sy troudag kan die instap en dan sy cherry. Hoorie, what the fuck is wie is die Gigi chick? Sy nee, jy verstaan nie jou. Ja. Die beste storie is 'n ou wat ek gebrandmerk het in Johannesburg by een van die dit was 'n souljard klub in Benoni of something. Ja. En hy het sy boude gaan was na die tyd in die manstoilet en hy het 'n vriend van hom gekry om op sy knieë te staan en om Gigi van sy boude af te was. En hulle was in daai posisie aangetref deur 'n paar vreemdelinge. Oh shit. Hey buddy, laat ek jou help. Dit klink soos 'n Benoni horror movie daai hoor. Oh wow. Hierso het ons een van ons mense uit Columbus, Ohio, daar uit Amerika uit. Hy vra sou Bradley Fabian Plessis. Hy vra, wanneer kom die volgende movie uit? Is daar weer so iets op die kaarte? Wel, ek hoop regtig dat die boek Nipplecaps and G-Strings dat ons dit kan sit in 'n movie. Ek sal baie graag, want ek werk baie na met Dion Opperman wat Nipplecaps and G-Strings geskryf het, die play. Ja. Ek het die play omtrent 10 jaar lank gedoen en Nipplecaps and G-Strings en Lollipop Lounge wat ons doen by die Lollipop Lounge wat ek vertel het op die verhoog. Is so na aan mekaar die stories en ek wens ek hoop regtig dat die boek as die boek uitkom dat ons 'n movie kan maak. Miskien kan ek praat met Willie Esterhuis om 'n movie te maak van die boek want ek dink dit is so 'n pragtige storie. Ja. En ek is so groot weet die woorde van Dion Opperman wat hy skryf. Dit gaan oor huwelike en hoeveel getroude mans kom na stripklubs toe en hoekom so baie getroude mans kom na stripklubs toe. Ja. Daar's 'n rede hoekom die klubs daar is. En daar's soveel issues in Suid-Afrika wat daar aangevat word, jy weet. So ek hoop regtig as die boek uitkom dat mense na my toe kom en sê ek sal graag 'n fliek wil maak van die boek. Dit sal baie nice wees. Nou is jou passion nog obviously is jy nog steeds 'n stage girl en alles, maar jy hunker seker nog 'n bietjie om meer drama te doen, om meer jou acting actually ook te wys. Ja, maar die ding is net daar's nie baie geld in acting nie en ek stel baie meer belang in besigheid. Vir my gaan dit meer oor
om die lollipop lounge te sien beweeg, dit is wat ek is baie trots op 'n Vrydag aand dat ek by die verhoog sit en die klap is vol en al my verhoog is aan die gang. Die meisies maak geld. Ja. Ek hou daarvan om te werk met meisies wat jonk is. Ek hou daarvan om hulle te sien ontwikkel in showgirls. Ja. Dit is my wonderlik as girls inkom en hulle skaam en ek kan sien jy gaan so 'n amazing showgirl wees en ons werk met hulle en hulle maak geld en ek kan sien die resultate. Dit gee vir my baie trots op die oomblik. Nou was dit iets wat jy al van altyd af doen, jy vat hulle onder jou vlerk en jy wys vir hulle the ropes en dan, jy weet, want ek seker daar's 'n klomp girls wat iets nou probably nog steeds sal sê, ek sou nie weet waar ek is sonder Gigi nie. Jy weet ons werk met baie na met die meisies, baie van hulle word geleer deur ander dansers. Maar ek hou gereeld meetings met hulle. Maar soos ek sê, dit is my baie nice om te sien hoe hulle verander, vandat hulle by ons aankom en tot waar hulle is op die einde. En hierdie is, weet ons praat van 'n beroep waar meisies baie geld kan maak. Oh, yeah. As hulle kop op die regte pad hou en dit is hoekom ek gereeld met hulle praat en probeer vir hulle verduidelik dat moenie drink om te dans nie. As jy drink om te dans, dan is dit nie 'n beroep wat jy moet volg nie. Ek weet sulke klein goedjies. Ja. Maar as hulle kan spaar en hulle kan hulle besef dat raak ontslaaf van die loser boyfriends. Ja. En weet hou net jou pad jy moet 'n doel hê. Weet as jy gaan dans op 'n Vrydag aand jy het R2000 gemaak die Vrydag aand, volgende week R4000 maak. Ja. En spaar jou geld. Jy weet dit is waar dit gaan. Ja. Nou hierso om op te bly by die girls wat jy mee werk, Gigi, Nikki Brooks het 'n vraag hierso. What do you look for when you employ your girls to work for you? Wel, eerstens van alles soek ek vir 'n mooi lyf, dit help baie. En dan soek ek, dit is jou eerste ding, as jy 'n mooi lyf het, then you can make it. Maar selfs ek het al gewerk met meisies wat nie mooi lywe het nie, maar they just love what they do. Ja. En die ouens is mal daaroor as hulle hou daarvan om 'n meisie te vra om te dans wat haarself geniet. En ons hou daarvan om te werk met die meisies om hulle te leer how to be sensual, how to believe in yourself, jy walk to, jy weet, wees trots op wat jy doen. As jy op die verhoog gaan, dans en kyk jy ouens in hulle oë. En dit is wat ons vertel in nipple caps en G-strings. Ja. Ons verander mans in sex objects. Ja. En as ons mans verander in sex objects, by doing that, dan maak ons geld. Exactly. Nou maar hoor hier so Gigi, soos wat jy gesê het, jy weet die majority van julle ouens is actually getroude mans. Dink jy dit is therapeutic vir hulle? Want ek kan onthou self al die getroude ouens wat altyd daar so in die clubs was en dan dit is amper asof jy weet, okay, hy gaan huis toe. Hy's nie by 'n sleazy freaking plek gewees op Pomona Road nie. Hy's in 'n classy jol gewees. Hy het na stunning girls gekyk wat actually amazing artists is. Julle is phenomenal artists. Beslis. Maar dink jy dit is therapeutic vir 'n getroude man om dit te doen? Ja, dit is terapeutiek, maar dit is net die hele idee om net te gaan sit en gesels, om te vergeet van alles by die huis, om te gesels met 'n girl wat intelligent is, wat jou naam onthou, wat onthou het jy was verlede week hier, jy het 'n kasel gedrink. Ja. Ek sê altyd vir die meisies wat by ons begin, dit gaan nie hier oor die beste danser nie. Dit gaan oor die girl wat die beste luister. En mense wil voel hulle beteken iets. As hy terugkom na die klub, dan moet jy kan sê, jou naam is Johan, jy hou van 'n kasel, jy het my laas keer vertel van jou kinders wat nou universiteit toe gaan. And it's a bit of, she's interested in me as a persoon, verstaan jy? En dit is waar het gaan. En dit is hoekom social distancing in 'n stripklub is baie moeilik, want mense, het gaan oor, jy's geïnteresseerd in my, en jy laat my so spesiaal voel, en dit is hoekom ek terugkom. Ja. Nou weet jy wat, hierso sing ek nou die beste comment van die aand. Ek dink ek gaan 'n slukkie op hom drink. Ou Bradley sê stripklub exotic entertainment resorts is most essential service. Maybe moet ons apply for a tender. There you go. I'll drink a shot to that, Bradley. Well done, well said. Dankie Bradley. Ons is essential services. Absolutely. Dat sê, ons moet jou van daai kaartjies kry met ons fotootjies op, of julle dan at least
Wat sê essential service? Ek Essential moet gaan service, werk, los Ja, my uit. natuurlijk. Ons is essential services, natuurlijk. Absolutely. Wel, weet jy wat, ek is seker, dit is een van die oudste trades ever, man. Dit net om 'n girl te sê, hoorie, jy lyk pragtig vanaand, of ek weet wat jy dop. Jy sê presies wat elke vrou wil hoor. 'n Vrou soek net 'n man wat kan luister, né? Ja, ja. Natuurlijk, 'n man kom in en die meisies dans vir hom en sy kyk met begeerte na hom, soos sy vrou na hom gekyk het op hulle honeymoon. En hy betaal haar R200 vir daai look in haar oë. En hy gaan huis toe en hy maak liefde met sy vrou. Ja. Ja. Dis waaroor dit gaan. Wel, essential It's service fantasy. deluxe. Ja, It's fantasy. Ons verkoop yes. fantasy. Dis wat ons doen. ek love it. En daar's niks verkeerd met fantasy nie. En daar's niks verkeerd met fantasy in jou huwelik nie. Dit en dit is wat ek vir jare gesê het in nipple caps en G-strings. Dis goed om te speel met mekaar in jou huwelik. Dis goed om fantasie te gebruik. Dis goed om te kom na 'n stripklub toe, saam as 'n paartjie. Ja. En om te kom kyk hoe die girls werk. Dis baie lekker. Ons het soveel couples wat kom na die clubs toe en wat 'n danser boek en dan sy dans gewoonlik vir die vrou. En terwyl sy dans vir die vrou, doen sy dans 'n show vir die man. Maar mans is mal daaroor as twee vrouens vat aan mekaar. Mans is mal daaroor as 'n vrou dans vir sy vrou. And that's just fantasy and there's nothing wrong with it. Ja, exactly. Dit Baie dankie. 100% dankie. Dit is jy het nou die ware woorde gepreek en ek is ook tog een van daai mense wat al vir donkie jare sê dit is ek weet nie hoekom die issue is vir mense nie. Laat ons net ons ding doen. Let's have fun want dit is hoe as jy sulke goeters kan doen vir 'n verhouding. Dit is want mense sê seks is nie alles in 'n verhouding nie, maar dit is een van die grootste dinge. As jy sexually compatible is en jy soos jy sê experiment in die dinge in die bedroom aan die gang hou, dan sal daar nie so baie breakups en divorces wees nie. Dit is en Ja. dit is 100% waar. So yes, ek is saam met jou. En mense moet hulle Gigi, konservatiewe jy het 'n nonsens begin los. 'n moerse indruk op Adrian. Obviously is jy al lank pelle, maar hy sê so, Gigi is a tough lady, but she's one of the kindest people you'll ever meet. She will buy Christmas presents for all the people around her and take it to a holiday home in Gansbaai where she'll give it to all her neighbors. Ja, ek doen dit. Kersmammy, nie verskriklik. kersvader nie, kersmammy, Ja. nee, so iets. Yes. Nee man, maar weet jy hoekom ek het groot geword as 'n Jehovah getuie? Ja. En die getuies glo glad nie daaraan om enige geskenke vir mekaar te gee nie, want hulle celebrate nie verjaarsdag nie. Ja. Ja, glad nie. Nie Kersfees nie verjaarsdag nie. So ek moet sê ek oordoen dit as dit kom by verjaarsdag en Kersfees. Ja. Ja, ek is baie bad, maar dis maar net omdat ek 'n bietjie van 'n ding weg het. Nou Gigi, kan ek jou jy het so gesê jy was 'n Jehovah getuie. Klop jy nog steeds aan deure? Nee, nie meer aan deure nie. Nee, nie meer aan deure nie. Mense klop nou aan ons deur. Exactly. Jy's Say, 'n well slim done. vrou. That's Jy's sy, 'n that's slim sy. vrou. Hoor ek het die coolste pic eendag gecheck, dude. Dis so cherry en so BDSM clothing and stuff, maar sy het hierdie massive swart dildo. En dan staan sy so by die deur en sy sê that's the last time those Jehovah's Witnesses came to visit. Terwyl sy so by die deur staan met daai moose black dildo. Dis extremely funny geweest. Maar sê vir my Gigi, hoe het jy nou obviously jy's nou 'n bona fide freaking business vrou. Wat is jou volgende venture? Want jy's nou okay, dis die erotic stuff, is dop. Wat is jou volgende step? Wat is jou volgende Behalwe groot die ding? boek, behalwe die boek nou. Ja. Behalwe die boek sal ek baie want ek het om toe ek die distil oopmaak in die tasting room langs die distil, Ja. het ek 'n klein verhoogie gebou Ja. en ek is besig om my entertainment license in die hande te kry Ja. wat baie gevaarlik is. En die Hermanus munisipaliteit sal weet hoekom soek ek dit. Aha. Dis vir entertainment. Maar ja, maar ek dink hier's soveel mooi meisies in hierdie omgewing en Ja. miskien nie 'n stripklub nie, maar miskien 'n go-go klub. ja. Iets heeltemal iets anders. Ek dink net daar is soveel potensiaal hierso. Ja. En as ons net die toerisme weer kan terugkry waar dit was,
is daar definitief soveel dinge hier op vir entertainment op 'n Vrydag aand. En ons is in Stanford wat 'n klein dorpie is. Ja. En wat so dood is, maar dit is die mooiste dorpie. Nou soveel aksie in die dorp in die dag. En in die aande gaan almal na die gastehuise toe, dan gaan niks in die aande aan nie. Ja. En en ook selfs hier in Gansbaai, ja, daar's 'n paar hotelle en goeders, maar dit's net so mismanaged en jy kan soveel meer doen met wat hier aangaan, jy weet. Ja. So ek het my oë maar ek sien nog altyd die Lollipop Lounge het die meeste van my aandag nodig. So sodra lockdown verby is, dan gaan ek terug Lollipop Lounge toe en ons gaan van voor af begin. We'll be there, we'll get going. Ja, daar's baie meisies wat sit vir werk. Ja. Baie mense het nou hulp nodig en my staf moet terugkom werk toe want hulle werk al vir jare saam met my. Ja. Ja. Nou Gigi, hierdie is 'n interessante vraag. Nou jy hoef nie te wild te gaan nie, maar wat is die snaakste ding wat jy al gesien het of wat met jou gebeur het of wat ook al by Lollipop is? Nou, jy hoef nie name te noem nie of as dit te rof is, los dit maar wat is die weirdste ding wat jy al gesien gebeur het by Lollipop? Wat in jou kop vassit? Ek het baie snaakse goed al gesien. Oh yes. Maar ek dink maar ek dink die snaakste ding wat ek kan onthou was, ons het geleer en dat ons nie vrouens alleen moet laat inkom nie. Ja. Vrouens moet in 'n groep kom want 'n vrou wat alleen kom, soek 'n man. Ja. En ons Boswille En ons het ek het gewerk een Dinsdag aand wat 'n stil aand was en daar was omtrent net 'n paar ouens in die klub, net die girl het ingekom. Dit was voordat ons besef het girls moet nie alleen inkom nie. Ja. En hierdie girl het ingekom, rustig opgeloop na die bar toe en ek het na haar toe gegaan en gesê kan ek jou help, kan ek vir iets kry om te drink? Ja. Toe sê sy vir nou you can put it on their tab en toe wys sy vir die 3 ouetjies wat dan in 'n ry sit en hulle was besig om te lap daan. Ja. En ek kry net haar drank en ek staan dop. Ek staan dop want ek geweet hier kom drama. Hier kom kak, ja, dis op pad. En sy staan die ouens in dop en op daai stadium was die ouens die lapdance het klaar begin. Ja. En die ouetjie in die middel het die girl se bra op sy kop gehad. Die girl trek toe haar G-string uit en hy snyp toe die G-string tot groot vermaak van sy vriende. Ja. En ek gaan toe na haar toe en sê toe vir haar, listen, can I help you? Sy sê, no, you don't need to help me. Ja. En sy loop af en sy gaan sit naby hierdie 3 ouens wat nie 'n kat se kloe gehad het dat hierdie girl hulle dophou nie. Hier kom dit. Mama Toe hierdie ou in die middel, daai girl se panties so snyp, toe sê sy, are you guys enjoying your dance? Maar luister, ek het kon sien, daai ou word bid. Dit was of sy vrou of sy girlfriend, hoor. Maar het opgespring en hy so van honey, please, I promise you it's not what it looks like. En sy het net omgedra en uitgeloop en dit was die einde. Ek het hulle hoor beklei in die parkeerarea al die pad af. Dit was baie snaaks, want baie geleer, jy moet nooit 'n girl alleen in 'n stripklub wat aankom. Daai's 'n great freaking ding om te onthou, want ek weet White het daarso by sy plek het op Vrydag het julle begin nou met die exotic dancers en stuff? Ja, ons het vriendinne en so aan daan Fairland wat die exotic dancing begin doen. Yes. Ons het 'n tweede verdieping wat eers hier so 8:00 in die aand oopmaak. Toe besluit ons kom ons doen wat hierdie kleiner pub soos die Cock and Bull altyd gedoen het. Vir die besigheidsmanne, die salesmen so kom vang 'n middagete lunch, chop in 'n dop en betaal vir 'n show en dan gaan die huis toe en so. En ons het dit net begin voor lockdown. Maar ons het toe een van die girls per ongeluk op na die dinges toe geloop. Ons het 'n lekker wat die mense ding daar wat jy so uitkyk oor die veranda, balkon, die balkon. Sy gaan staan daar by die hoofstraat en sy is topless en sy wys haar borste daar vir die karre om mense te try inkry en toe het dit by die CPF geëindig en toe het hulle vir ons bietjie ons ore afgebyt toe maar toe begin lockdown en toe stop ons die hele storie. So obviously. Want nou het jy klaar tip. Jy laat nooit 'n vrou alleen ingaan nie en jy laat nooit 'n girl alleen uitgaan ook nie, né? Ja. Nee. En by die balkon staan en show kliënte te try klein nie want net nou kom dan nie van die NG Kerk af
en sien jou raak. Nee. Dis hoe jy Nee. fucking ongelukke maak. Hè? Ek het wat is een klip waar daai girls so staan met die borde met hulle G-strings en stuff en dan check jy ry die ouens hulle bakkies alles moer toe langs hulle man met hulle advertising doen. Hoorie, dis human, dis manly instinct. As jy nou 'n paar mooi boude of 'n paar mooi bene sien, dan slaan ouens se koppe toe vir een of ander rede ou. Absoluut. Oh yes. Dit En is ek het definitief- nippelcaps en G-strings gespeel in George in die Ja. Victoria Theater daar. En daar het die tannies gekom en hulle het al die nommerplate van die karre neergeskryf wat die show kom kyk het. Ja. Die Sondag by die kerk. Ons sal sien wie kyk dit nou. Ons sal sien. Ja, ek love Nee, ek het al 'n Suid-Afrika. paar Ons snaakse goeie. ja. Ek dink julle moet as die boek uitkom, daar's baie van die snaakse goeders is in die boek. Dit is lekker. Wel, Ja. ons kan nie wag om dit te lees nie en weet jy wat, Ja. ek sal love om die theater show te sien. Ek is 'n theater buff, ek love om live shows te kyk. En ek dink dis iets wat ek en my vrou sal saam geniet, is om so 'n show te kan kyk soos Nippelcats en Ek dink so. Oh Ja. yes Ek man. dink sodra lockdown verby is, dan sal ons julle sien by die klub. Ja, Oh ek yeah. Ek kyk hierso na al ons mense hierso wat hierso op het. Jy sien nou nie die chat groep nie, maar al die vrouens en die mans het al klaar gereël dat ons wanneer dit verby is, moet ons almal soontoe gaan. En hulle het al klaar Gigi's Toys for Boys of so iets. Ek weet nie. Ons Ja, dat Gigi's ons as Toys SA for Boys. Bros daar by jou gaan kom invaar en dan sê ek, "O, jene, daar's die SA Bros, hier kom 'n ding." So hulle het dit al Julle klaar moet kom gereël. kuier en vra vir Gigi se witblits, hoor, van die plaas af. Weet jy, Hoorie, Gigi, ons sal jy jou bar leegsyp tussen my Maar- en hierdie bro. Jy praat dus so van dit. Nou ek is bly ek het dit nou geweet. Weet jy, as Ja. hierdie lockdown verby is en ek kan my kroeg weer in die gang kry, dan moet ek en jy dalk begin besigheid praat want ek was besig om my tweede plek te bou langs aan Ja. Winstons wat 'n 400 vierkante meter corporate function venue hire plek is ook en ons try om mense wat hulle craftgoeders het daar te verkoop en so aan. So ons kan lekker gesels wanneer hierdie ding Okay, verby is en dat dan is praat ons gesels. daar. Ja, ek het die hele gin range is baie lekker. Ja. En ons het al soveel pryse gewen met ons lavender. Ons het 'n baie nice lavender gin wat baie goed is. Ja. En julle obviously as met die naam Fynbos, maak julle 'n Fynbos gin. Ons doen nie 'n fynbos gin nie, maar Ja. ons is in die middel van die fynbos land. So dit is hoekom die stil se naam is fynbos. Hoorie, ek is seker ek het al van jou gin gedrink dan. Saam met 'n vriendin van my, Kan Fynbos gin. wees. Ek is sweer ek dis Ja. baie moontlik, ja. Ai, Maar man. ja, so ons is in die middel van is so pragtig hierso want die hele area hierso is net fynbos. Dis baie nice. Awesome. man. Hierso So sê ek het Nikki 'n wat pragtige lockdown. awesome, ek Is hy- is so bly daarvoor. Dis Is hy Nikki wat browse sê in die house. Hierdie is my Ja. vrou wat dit nou skryf, nê. So Ja, ons is gaan hy beslis browse na in jou die kom house? kyk. wanneer ons vir jou kom kuier. Okay, stunning. Ja. Ek gaan julle daar sien. Ja. Ek gaan julle treat. Jy Wel, sal Gigi- definitief nie my en Chris miskyk as ons langs mekaar daan stap Nee. nie. Want dit is soos Asterix en Obelix. Ek is 6'8" en hy is 4 niks. Ja. Okay. Ek sal julle maklik uitsien. Oh, maklik. Maar Gigi, weet jy Baie wat, jy bly vir ons beautiful. Jy's een van Suid-Afrika se greatest vrouens. Jy het mans en vrouens se oë oopgemaak aan hierdie total different wêreld in 'n land wat freaking NG mense so gelewe het. En ons moet vir jou sê baie dankie man, en dankie dat jy 'n bietjie tyd afgestee het aan ons. Veral in hierdie moeilike tyd, jy weet, dis hoekom ons hierdie begin het, is sodat ons met mense soos jy kan praat. Ja. En almal kan sien, hoorie, freaking life goes on, ons is almal kan nog 'n smaal op ons gesig hê en freaking aangaan met die lewe. Dis Ja. baie al die kak. Maar ons is dankbaar vir jou en bly beautiful. Jy is so awesome. Ja. Dankie julle twee. Ja. Julle moet 'n baie lekker dankie. aand hê. Ons gaan julle sien by die Lollipop Juffrou daar. Ja, En ons drink 'n definitief. bietjie witbit saam. Okay, En ons gaan 'n witbit drink. Ons gaan 'n bietjie van 'n limoncello en 'n grappa drink op hierdie COVID-19 en want ons gaan dit overpower en we will get out the other way stronger, né? En Oh, nie yes, een van we ons will. gaan in karre daar wees nie, dit gaan rye Ubers wees. Ja. Soos wat ons Nee, julle drink. gaan nie in karre wees nie. Julle gaan julle maskers aan hê en julle gaan social distancing doen, maar julle gaan 'n lekker Yes. tyd hê.
Ek like dit en ons sal al ons vrouens saambring dat hulle nie alleen na indonder nie. So ons sal seker maak ons nie kak nie, hoor. Hulle kan kom in groepe, hoor. Vrouens Exactly, het baie hulle- lekker groepe. 'n Girl spring op die verhoog, dit is 'n baie lekker tyd. Excellent. Ons kan nie wag nie. Ja. Weet jy wat Gigi, actually hierso sê Susan 'n baie interessante dingetjie gehou. Kan jy nie net vir ons is besig wat behalwe hierdie interviews wat ons doen ons allerhande ander dinge. Ons doen parody songs, ons doen ons eie original musiek en ons is nou besig met 'n nuwe musiekvideo wat ons al ons celebrities wat al op die show was en al ons mense wat die show kyk, want hulle net so 'n thumbs up gooi of soos jy net vir ons vir so 'n sekond kan pause met 'n thumbs up vir SA Dan Browse vang ons sommer stil nou op die skerm. Ja, Dan hoef jy nie iets in te stuur nie. Dan doen ons dit sommer nou. wat in die musiekvideo gaan wees. So, daar's hy. Hou hom stil. There we go. En ek het hom. Dankie. Ja, it's a Gigi, baby. Ons op so weer eens baie dankie dat jy ons gejoin het, Gigi. En jy moet 'n lekker aand hê. Hoop daai storm blaas die hele huis weg nie, okay? Ja. Okay, jy moet soet wees. Ons Sal sal hoor. Ons sien julle by die Lollipop Lounge. Definitief. baby. Kan nie wag nie. bly standing. Bye. Dankie hoor. Tada. Bye. Bye. Daar's hy. Wat 'n Yes. lekker interview. Dude, ek love it. En weet jy wat, sy's so down to earth girl. Sy's amazing. Soos wat ek sê, sy't freaking Suid-Afrikaanse mense se minds verander oor erotic dancing en stuff. En Ja, baie exactly. mense se Want- die mure afgebreek. So ek is dankbaar vir haar. Want weet jy hoekom? Want met Lollipop, ou oom Lollipop, met oom Lolly Jackson, Van teasers, ja. het die vrouens altyd net gesê, ja, dis nou net weer 'n fucking man, bla bla bla. Maar toe Gigi nou aankom en sy doen dit, toe sê hulle, Ja. maar wag, dis 'n vroue eienaar, wat moet ons nou dink? En dit het hulle oë begin oopmaak en ek is bly dat sy deurgekom het daarvoor, want En weet jy wat's cool, dude? ja, Is na sy op Survivor en shit was, het mense gesien, wow, Gigi's eintlik fucking sy het 'n kop 'n op mens, haar 'n skouers. normale Ja. fucking mens. Ja, met 'n kop op haar skouers. Dis wat haar apart geset het van die res, want sy het teen wat sy ander chick, daai chick het 'n fucking passion gap gehad of nou, Ashley Hayden. Yes. Kan jy onthou? Ashley Ja, sy Hayden. was in die final saam met haar gewees. Nou Ashley, sy was ook stunning, maar en sy het ook daai moerse passion gap gehad en Gigi het daar oor aangesit en Ja. as jy soos Ashley ken, Ashley was 'n baie slim vrou. Sy's freaking ook skerp, jy weet. Ja. Ag nee, ek sien julle mense die interview regtig geniet. Well, guys, thank you again dankie. for always joining us. Ons werk altyd hierdie was eintlik Sean se idee geweest, meneer Sean Wright. Na gisteraand wat ons het bly vergeet om ons Woensdag aand te reël. Ja. En toe Sean vir my 'n boodskap stuur en sê wel, hy het hier op die groepe boodskap gestuur en gesê, ja, Ja. kry vir Gigi op. Toe dog ek, what the fuck? En ek praat met Chris na gisteraand se show en ek vat my foon en ek bel, ek sê, hoorie Gigi, gaan nie ons kom join? Sy's fuck, ja, ek's op, dan. Net so eenvoudig soos dit. Maar weet jy wat? Kom ons wys hom vir die ouens. Het jy daai video wat ons met hom gechat het? Weet jy, ek het dit nog nie gedownload van StreamYard af nie, so ek sal dit Is dit- wys. Ek sal dit download want ek was bietjie baie besig met groentesop en teeblare vandag. Ja, nee, ek kan verstaan en jy het jou Ja. nuwe masjien. But guys, once again, thank you for joining us for a phenomenal cold freaking Wednesday night. Môre aand is Bros Night, bro, en praat ons lekker kok met mekaar, ons praat lekker kok met julle. Ek gaan môre 'n paar songs prep wat ek vir julle ouens 'n bietjie jam en sing hierso op die show. En Awesome. ons kan nie wag om weer 'n bietjie saam met julle ouens te wees nie. Kyk mooi En na julleself. And Ja. remember, Yeah. we're busy finalizing our music video. Please send your pictures there to cy.sabros@gmail.com. Just take a picture of yourselves, and you don't even have to put the board on. 90% of people just write there on the picture, we love SA Bros, whatever it is. That's perfect. That's absolutely stunning. So just email it there to us, cy.sabros@gmail.com if you want to be part of this and be in the music video. We don't want to release the music video next week and then you go, oh, fuck, hoe kon niemand my gesê nie, ek wou ook Ja. deel gewees het, bla, bla, hondekak Ja. nie. Dan is dit te laat. So, One ons sal dit time môre aand weer noem en dan Vrydag aand. Vrydag aand, boys. DJ Euphonic. DJ Euphonic in the house, bro. Ah. Dit gaan lekker wees om saam met hom 'n bietjie kak te praat en Ja. te hoor wat sy nuwe jams is. Ja. Ek sien nou Loftus is hier so op. Loffie, baie dankie vir die foto my bra. Ons harte en ons liefde gaan uit vir jou my cousin deur hierdie swaar Ja. tyd.
Ons is baie lief vir jou man, maar kyk na jouself. Ja. En So ons guys, is altyd hierso. ons sien julle môre aand, kan nie wag nie. Bro Thursdays. Almal maar se kinders. Be good, be safe, stay home. Actually, fuck, niemand bly by die huis Ja. nie. Fuck. Bly net fokke veilig. Ek het sê altyd Bly die kak huis. uit. Bly die kak uit. Ja. Doen Sorry dit. for my taal nou, but only rule in life. Rule number 1, don't be a puss. Dan be a puss. Sorry for die taal. Right. But yeah, anyways, guys, have a wonderful night. Look after each other, love each other, and love you we'll guys. see you tomorrow. Cheers. Goodbye. Well, goodbye, everybody. From SA Bro.